Perfek. Hy is regverdig, reg en altyd reg. Ons is bietjie minder reg. Nee, ons is glad nie heilig nie. Ons is regtig vol sonde. En dit is presies wat gebeur het by die sondevloed. Sien, God het van hierdie fantastiese lewe beplan, vol liefde en omgee vir mekaar. En hulle het by die lewe vol haat gekies. En ja, ons sukkel ook partykeer daarmee, nee. So, hoe gaan ons dan heiligheid kry? Hoe gaan ons kom tot naby aan God? Hoe gaan God ons kan verdra as hy die sonde kan verdra nie? Sien, God het nie vir 'n oomblik sy heiligheid minder gemaak nie. God het nie vir 'n oomblik soos ons geword nie. God is tot vandag toe heilig. Tot vandag toe perfek. Tot vandag toe regverdig. Altyd. Die hele tyd. En dit is wat ons regtig of op hom kan laat vertrou, want hy verander nie. So toe maak hy nog steeds 'n plan, want hy is baie lief vir ons, jy weet. Verskriklik baie. En dan hy maak toe 'n plan om heiligheid by ons uit te kry. Aangesien ons dit nie self so lekker kan kies nie en sonde baie lekkerder lyk in party oomblikke. So, dan kom dit goed, né? En maak seker jou touwtjie is baie, baie lank in die water. Hier is die tweede keer wat ek die video skiet, want die eerste keer was my touwtjie nie nat genoeg nie. So maak seker jou touwtjie is nat genoeg. Anders moet jy dit nog twee keer probeer. OK. As jy nie heeltemal vas het nie, is dit oké, jy kan die touwtjie vashou in die glas wat ek agter. As jy kleersel het, kan jy dit ingooi. As jy nie het nie, is dit oké. Dit lyk 'n bietjie cooler. Wees net versigtig dat jy nie gemors maak nie, dat hy. Perfek. OK. Is jy reg? Ons kan ons hier reg kry. Twee keer. OK. God het vir ons heiligheid afgestuur aarde toe. Gooi stadig, né? Baie stadig. OK, ek begin gaan. Begin gaan. Go, go. Ai, gaan. Die kleur sal help 'n bietjie dat mens dit kan sien. Mens sal nou sien dat die glas onder voller word. Jy moet verskriklik stadig gooi. As jy te veel gooi, dan mors jy die hele tafel vol. Dis wat in my vorige video gebeur het. Dit was gemors. Ons perfekte waterval. Sê God het vir ons Jesus gestuur. Dis hoe heiligheid by ons uitgekry het. Hy het Jesus vir ons gestuur. Oeps, daar gaan eers 'n druppeltjie. Ja, God het Jesus vir ons gestuur. So dit gaan baie stadig. Dit is dalk 'n bietjie hoe ons geloof ook is. Maar soos julle kan sien, word hy wel blou. So as jy aanhou, nou baie stadig slakke spoed, gaan jy dit reg kry. Die hele glas en die ander glas in te kry. In die middel van 'n perfekte waterval. Dis reg. Sy God se heiligheid het na ons toe gekom deur Jesus. So God het nie soos ons sondig geword nie. Hy het seker gemaak ons kan heilig word. Alles danksy Jesus. Ja. So dankie julle. Geniet julle eksperiment. En onthou om ons te laat weet hoe dit gaan. Stuur vir ons 'n videoetjie of twee, stuur vir ons 'n fotootjie. Laat weet ons het hoe dit werk. Kyk of julle dit reg kry. En onthou ook om in julle boekies te kyk na alle ander speletjies en alle ander kopkrappers wat julle ook kan doen vir vandag se Noag storie. Dankie julle. Kom ek maak vir ons oogies toe sodat julle julle eksperiment kan gaan doen. Liewe Here, seën asseblief vir die kinders vandag dat hulle eksperiment fantasties sal wees, dat hulle dit baie sal geniet en dat hulle sal onthou hoe heilig U is en dat dit nooit sal verander. Amen. Bon voyage! Tot volgende keer julle! Yes, you can sail the seven.